Goeiemôre seuns en dogters, dames en here. Dit is dan ook ons laaste JFFJ periode in streaming van die jaar. Want soos jy weet, die vierde kwartaal is daar dan nou nie die woensdag JFFJ periode nie. En ek kom 'n lang pad en vanoggend wil ek myself as erelid toekenning gee vir die JFFJ. Dit lê my baie na in die hart en ek het van die CSV, eers die VCSV en toe die CSV en toe het ons dit verander na JFFJ, Jim Fushier for Jesus. En ek het 'n baie slegte, 'n sagte plekkie vir dit en ek glo dat die rede hoekom dit ook so goed gaan is omdat Jesus ons koning is. Hier in 2016 het jou duivel ook gekom en ons boom so bietjie geskit. Hans Pietersen het hofsaake gemaak oor Christendom in skole. Ek was selfs op die voorblad van die rapport en dit het my ook diep laat dink. Maar dit is nou 5 jaar gelede en ek is self nie op Facebook, maar my vrou sê vir my dat op Hans Pietersen se Facebookblad was daar van 2016 af geen inskrywing gemaak nie. Jy sien dat daar is iemand baie sterker en almagtiger en wat in beheer is van dit wat gebeur. En na 2016 het die aktiwiteit JFFJ nog steeds by ons skool voortgegaan. En ek is baie dankbaar om vanoggend dan, en dis my voorreg, om dan die laaste boodskap van 2021 vir julle te bring. Ek begin deur 'n verhaal te vertel, wat ons predikant vertel het, 'n sekere persoon het gehoor dat op die strand is daar 'n baie besonderse klip. En as jy hierdie klip in die hande kan kry, dan verander alles van jou in goud. Maar hierdie klip, as jy hom in jou hand het, word ook warm. Nodeloos om vir julle te sê dat hierdie persoon toe na die strand gegaan het, en hy het vir maande klippe opgetel, met die hoop dat hy die een wat warm sou raak in sy hand kon optel. En so het hy toe later agtergekom, soos wat hy optel, maar hy tel dieselfde klip op. En toe het hy gegaan en die klip wat hy optel in die see gegooi. En so die klippe al minder geword. Tot op 'n dag dat hy hierdie klip in sy hand hou of optel en dit warm word, maar voor hy hom kon keer, het hy die klip in die see gegooi. Sien, dit was 'n outomatiese handeling. So gewoond geraak om klippe op te tel en in die see te gooi. Dat hy tragies is, dat die goeie, dit wat hy moes vertroetel het, dit wat hy gesoek het, hy gemis het. Nou, wat kan ek nou vandag vir julle bring as nuus? Ek het dit ook gesê by die inhuldiging van die leiers van die JFFJ. Wat kan ek vir julle bring wat nuus is? Ons het so gewoond geraak aan God se liefde dat ons dit nie eers meer agterkom nie. Net soos hierdie verhaaltjie waar die man ag so gewoond geraak het om klippe op te tel en in die see te gooi, het ons nie dalk ook blasé geword wat God se liefde aan betref nie. Dit wat die treasure is wat ons ontdek het, wat ons weggooi nie. Levitikus 19 vers 18 kom die Here en hy sê, ek gee vir julle 'n ou gebod. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar in die Nuwe Testament kom die Here in Johannes 13 vers 34 en 35 sê hy, ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet. Moet julle mekaar ook lief hê. Julle sien die Here kom in die Nuwe Testament en hy stel ook 'n standaard, 'n mate waarin ons mekaar moet lief hê. As julle mekaar so liefhet, sal almal weet dat julle my disippels is. En Jesus kom en hy stel vir ons die voorbeeld, selfs toe aan die kruis was, vra hy genade vir
om vir hulle vir wie om mishandel het. Hierdie liefde wat ons so gewoond geraak het aan. Blasei geword het. Soos dink aan die verhaal van die verlore seun, dan sien ek, kan ek my die toneel indink hoe Jesus of die Vader die seun tegemoet hardloop en hom omhels. Die liefde waarvoor ons so gewoond aan geraak het. Alledaags, so vanselfsprekend aanvaar het. As ek die woord reg verstaan, die Bybel, is daar nie iets soos neutraliteit vir ons liefde vir ons naaste nie. Dis of wit of swart. As jy ander lief het, is jy in die lig. As jy hulle nie lief het nie, is jy in die duisternis. Sien, dis of lig of duisternis, sê die woord. Amelia van Eck, 'n klein dogtertjie, sy bid die volgende, Liewe Here, ek weet dit moet verskriklik wees om almal in die hele wêreld lief te hê. Daar is maar net vier in ons gesin, in ons huis, en ek kan dit nie eers reg kry nie. In 1 Johannes 2 vers 10, skryf die Here vir ons, wie sy broer lief het, bly in die lig. En daar is niks wat hom laat struikel nie. Maar wie sy broer nie lief het nie, wat hom haat, is in die duisternis en weet nie waar hy gaan uitkom nie. Julle sien, ons moet groei in die liefde van die Here. Alexander Papaderos, hy was maar 6 jaar oud toe hy in 'n konsentrasiekamp in Kreta in Griekeland was. Dit was in die era van Hitler. En dan het hulle die mense uitgebring en lang rye laat staan en dat hulle so afgemaai, geskiet. Ek dink dit was 'n verskriklike toneel om te aanskou. Was toe die nazi's aan beheer was, in bewind was. Na die oorlog het hy in Kreta 'n instituut gestig vir vrede en begrip. En toe hulle hom eendag vra, wat is die sin van die lewe? Toe het hy sy beursie uitgehaal, binnenin was 'n klein speeltjie gewees, wat al versluit was, want hy het aanvanklik met hierdie speeltjie gespeel. Dit was 'n stukkie spieel van 'n motorfiets, wat hy tydens die oorlog opgetel het. Later het hy dit gehou, om hom te herinner, ek is maar net 'n spieel, wat God se liefde, in hierdie donker wêreld moet gaan weerskaats. Dit is my doel op aarde. Om te groei in God se liefde en dit dan te gaan uitdeel. Dit is my doel. Myne en joune. Ek dink hoekom ons gewoond geraak het aan God se liefde, dalk omdat die ou eie ek kwaal te dikwels na vore kom. Ek is wie ek is, sê die Here. Ons moet leef from the inside to the outside en nie omgekeerd nie. Nie from the outside to the inside nie. Ons soek so erkenning. Nou ek en meneer Wilken het nou al redelik baie daaroor gesels en rondom die tafel by die JFFJ het ons daarop uitgebrei en hy het selfs in sy boodskap daaroor gepraat. En ek het nou een nag wakker gelê en toe kom die volgende verhaaltjie vir my na vore van die dogtertjie wat by die baie hard gewerk het vir die kunswedstryd. Baie hard geoefen, 10 jaar oud. En toe haar naam uitgeroep word, laat sy op die verhoog moet verskyn, toe hardloop sy op. En die eerste ding wat sy doen is om te soek waar haar pa na ma sit. Hallo pa, hallo ma. Sy wil hê hulle moet haar raak sien. Sy soek hulle erkenning. En toe die beoordelaars vir haar sê sy kan voortgaan, het sy weer gesê, hallo pa, hallo ma. Sy het vergeet hoekom sy daar was. En toe onthou ek die verhaal van Hagar, die slavin van Sara, Abraham se vrou.
Sarah het haar slavin vir Abraham gegee, sodat sy vir Abraham 'n kind kon in die wêreld bring. En later is sy jaloers geraak op hierdie slavin. Hierdie slavin het weggevlug. Toe sy moedeloos en depressief was, toe kom 'n engel na haar toe en vertel wat die doel van haar is, wat die Here wil hê sy moet doen vir Abraham 'n seun te gee, Ismael. En toe het sy na die Here gedraai en gesê, laat die Here my sien. Jy sien, ons moet nie soek dat pappa en mamma of meneer en juffrou of daardie ou of daardie meisie my raak sien. Ons moet seker maak dat die Here ons sien. Dit is ons doel op hierdie aarde. Leon dink, 2 jaar gelede toe die Springbokke die wêreldbeker gewen het, en hulle kom terug Suid-Afrika toe, en daar word vir koalisie gevra, wat was hulle motivering? Toe het hy gesê, hulle doen dit vir die land. Miskien omdat hulle span is. Dit het my opgeval dat hierdie jaar met die Olimpiese Spele, die individuele atlete, elke keer wanneer hulle medalje verower, dit tot eer van die Here doen. Net mooi die omgekeerde. Eerst die eie ek, en dan vir die Here. Kom ek en jy, waar die JFFJ hierdie jaar nou stop, kom ek en jy maak het ons doel, om in hierdie ou duistere wêreld die Here se liefde te gaan weerkaats. Dit is die sin van die lewe. Kom ons sluit die oë. Onse liefdevolle Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanoggend weer opnuut kon hoor hoe groot die liefde vir ons is. Oneindig. So ver as die weste van die ooste is, verwyder U ons sondes van ons. Maar net so oneindig is U liefde ook vir elkeen van ons. Dankie dat U ons Vader is. Dankie dat U bereid was om aan 'n kruis te gaan sterf. Uit liefde vir elkeen van ons. Baie dankie dat ons mag weet, Here, dat ons skiet maar ver te kort. Ver te kort om al die eer en die lof van U te bring. Ons het nie die woorde skat om dit te doen nie, om vir U dankie te sê, vir U liefde. En ons wil vanoggend kom bely waar ons dalk gestruikel het en so gewoond geraak het aan U liefde, blasei geword het, dat ons opnuut weer sal brand om getuie vir U in hierdie wêreld te gaan wees. Die instrument, die mens wat U graag wil hê ons moet wees. Baie dankie dat U ons nie aan onsself oorgelaat het nie, dat U bereid was omdat U alles self deurgemaak het en weet hoe dit voel om U Gees vir ons te stuur, om ons te kan kom oortuig van wat is lig en wat is duisternis. Help vir ons om U beter lief te hê. Help vir ons om meer gehoorsaam te wees. Help vir ons om 'n beter spieelbeeld van U in hierdie wêreld te gaan uitdra. Baie dankie dat ons kan bid vir die JFFJ, wat vir baie jare 'n getuie vir U in hierdie skool is. Ons dink aan baie tye waar jou duiwel baie beproewings en versoekings op ons pad gebring het. Maar Here, U het 'n ander doel met elkeen van ons. En dankie dat ons op U kan vertrou. Dankie dat ons weet U hierdie skool seën. Nie omdat, maar Here, sodat ons vir U getuienis kan wees. En ons het vanoggend dankbare harte. En ons weet dis nie omdat ons goed is nie. Dis nie omdat ons goeie rapporte het
of dat ons baie geld het, of wat die rede, dat ons u kinders is en dat ons u liefde het, maar omdat u genade so groot oor elkeen van ons is. Ek wil bid vir hierdie JFFJ, dat hy nog baie jare as aktiwiteit in hierdie skool sal dien, en dat u hom as instrument sal gebruik. En dankie vir die kinders wat daar aan deelneem. Kinders wat gewillig is, wat sy harte oop is, wat bereid is om die woord te saai. Dankie Heer, ons weet ook dit is genade. Dankie vir die onderwysers wat moeite doen. Hulle wat elke week programme reël. Dankie vir hierdie streaming elke week, die tegnologie wat ons kan gebruik, sodat die woord verkondig kan word. Dankie dat ons kan bid vir ons matrikulante wat tans eksamens skryf. Ons bid Here dat dit met hulle goed sal gaan. En wanneer hulle die uitslaa kry en dit was 'n sukses, dat hulle al die eer heel eers aan U sal bring. Dankie vir hulle ouers wat elke dag vir hulle bid. Mense, onderwysers wat omgee en moeite doen. Mag hulle altyd teruggaan en weet en gaan erken dat dit nie in eie krag en eie wysheid is nie, maar dat dit genade uit U Vader hand is. Dankie vir die liefde en die groot genade vir elkeen van ons, en die woord sê U genade is vir ons genoeg. En dankie Here dat dit goed gaan. En wanneer die storms en die wind kom, dankie dat ons weet U is in beheer. En dat ons vanoggend weer eens kan sê Psalm 46 vers 11, bedaar en erken dat ek God is. Werp al julle bekommernisse op my, want ek sorg vir julle. Dankie Here dat U vir ons sorg. Dankie vir die jaar 2021 wat al ver uitgeloop het. Eindeksamens kom nader. En as ons terugkyk, dan moet ons erken en dankie sê dat ons U liefde kon ervaar en beleef, ook onder hierdie huidige uitdagende omstandighede. Ons dink aan baie families wat trauma het en hartseer het. U ken elkeen van hulle, U ken hulle harte, U ken ons harte. Dankie dat U ons styf in die holte van U hand hou, en dat ons ook hulle aan U liefdevolle sorg kan toevertrou. Ons bid dit in die wonderlike naam, Jesus Christus. Amen. Goeiedag, Jeff. Ek wil vir jou 'n persoonlike vraag vra, en ek wil hê jy moet daaroor dink. Het jy al iemand aan die dood afgestaan wat aan kanker gely het? Of ken jy iemand persoonlik wat tans met kanker gediagnoseer is? Wel, ek is in die bevoorregte posisie om te kan sê dat ek tans nog nie iemand aan die dood afgestaan het nie, of dat ek nie iemand ken nie. Maar dit beteken nie ek kan terugsit, wag vir die dag dat dit gebeur en dan eers 'n verskil probeer maak nie. Hoërskool Jim Foucher en Kansa het hierdie jaar hande gevat, en so het ons sal ons julle hulp ook waardeer. Twee projekte word geloods om meer geld vir Kansa in te samel en om meer bewusmaking vir kankerpasiënte te skep. Wel, die eerste projek is op komende Vrydag, 10 September, en dit beteken jy kan 'n ander haarkleur hê. Nou ja, dit gaan 'n lekker dag Vrydag wees, want soos julle weet, dit is 'n sivie dag. Die onderwysers gaan nat wees, en soos ek reeds gesê het, jy kan 'n ander haarkleur hê. So ek vra vir jou, bring asseblief Vrydag 'n R15 en kry ons in die vierkant. As jy graag 'n kleur van groen, oranje, blou of pink wil hê, kan jy by een van ons stasies kom sit, jou R15 betaal en 'n ander haarkleur kry. Die geld gaan direk na Kansa en na die kankerpasiënte, en ek dink ons kan Vrydag se Sivi-dag sommer soveel beter maak as jy 'n ander haarkleur het. Vertrou my, dit was maklik uit, so jy hoef nie oor jou heilige hare te huil nie. Die tweede projek is die pink lappe wat hierdie jaar geloods gaan word. Nou ja, dit is lappe wat ons op bome reg rondom die skool en in die gemeenskap van Gardenia Park gaan opsit. Hier het ons bietjie meer julle hulp nodig. Die lappe kos bietjie duurder, maar soos ek weer eens gesê het, al die geld gaan direk na Kansa en na die kankerpasiënte. Dit kos R55 vir 'n lap, en jy kan van vandag af tot en met die einde van November dit op die Carry App betaal. Nou ja, liewe Jaffer, ek hierdie is twee projekte wat jy miskien voel jy moet doen, maar ek sal jou graag op 'n punt wil kry waar jy voel dit is iets wat jy wil doen. Ons sê so dankie vir al die geld wat jy met die fietstrap ingesamel het, en ek weet hierdie ons vra nou weer geld.
Maar vind dit in jou hart dat daar 'n kankerpasiënt is wat jou hulp sal waardeer. Elke liewe rand, elke bydra, elke mooi woorde en elke skenking, dit gaan direk na die kankerpasiënte. So miskien is jy ook een van daai wat nog nie iemand aan die dood afgestaan het as gevolg van kanker nie, maar dit beteken nie jy hoef te wag vir die dag voordat jy 'n bydra en 'n verskil kan maak nie. So liewe JFFJ, ek sê vir jou dankie dat ek jou kon staat maak en ek sien jou vrydagoggend of pouse by die heersprei. Dan sien ons wat se ander kleer jy kan hê.